Nou so op die ou jaar het ek gedink om vir mense 'n bietjie advies te gee, weet van hoe benader jy die oujaarspartytjies laat dit nou nie te rof raak nie. Wel, op hierdie foto kan jy sien dis soos jy begin. Dit moet lyk of Willem Botha jou grimering en hare gedoen het. Jy's mooi aangetrek, jou grimering is gedoen, jy's netjies en dan as jy by die funksie aankom, maak seker almal sien hoe mooi jy lyk terwyl jy nou mooi lyk. Kyk, en dan is daar dinge wat jy wil voorkom. Daar's boodskapies wat jou familie en vriende nie hoef te kry nie. Jy weet, soos hierdie tweede foto. Sulke fotootjies wil niemand kry nie. Jy weet, so dit moenie lyk of iemand jou in die nek gesteek het met 'n Woolies uitverkoping, laat aan die hanger jou in die nek gehak het of so iets nie. So hierdie deel wil jy voorkom. Dan moet jy die partytjie geniet. Sorg dat daar vars ys ingaan. Moenie laat daar oogdruppels in jou drankie beland nie. Groet almal mooi, wees vriendelik met almal en onthou net, die ou jaar is nie die einde van die wêreld nie. Ons gaan die eerste weer aangaan. So die klok slaan net 12 uur, dan is 2025 klaar. Dan moet jy klaar in jou klok op die switch maak. Ons moet nou die 6 gebruik. Jy weet, vir 2026. En dan hierdie fotootjie wys nou vir jou hoe dit gewoonlik lyk die eerste. Jy weet, mens lyk maar bietjie oes en woes. Lyk maar of jy beertjie deur die tumble dryer is. Dan moet jy net so gou as moontlik weer gaan aantrek, weer mooi maak dat jy weer lyk soos die eerste foto. So moenie op hierdie look vashak nie. Want dan dink mense jy kan nie jou drank vat of jou partytjie hanteer nie. So as jy so lyk, is fine. Onthou, mense nuwejaarsvoorneme begin op die 3de, die 5de, nie op die eerste nie. Nee, want dis 'n vakansiedag. Jy kan nie 'n werkende voorneme doen op 'n vakansiedag nie. So trek dan maar net weer mooi aan en maak seker die mense wat nog sien het hoe sleg jy lyk, laat hulle kan sien jy lyk weer goed. Dan weet hulle dis hulle het hulle dalk misgis hoe hulle jou nou so sleg sien lyk het. So dis maar al wat ek kan sê, is before en after doesn't define you. Maar sterkte. Ek self, soos julle sien, is al deur hierdie fases en ag, ek het mooi recover altyd. So maak seker jy kom net weer terug na waar dit goed en mooi is. Sterkte. Ons sien mekaar in die nuwe jaar.